So ons sien die tweede gedeelte in hoofstuk 2 dat daar kom nou iemand anderste op die toneel, gewone persoon soos die een daar langs jou, gewoon maar geroep, want elkeen van ons is geroep. Hoofstuk 2 vers 7. Mordegai was die voog van Hadassa. Wie het al gehoor van Hadassa? Dit is Ester. Sy was die dogter van sy vader se broer. So eintlik was dit nie haar oom nie, maar haar neef. Maar hy was oud genoeg om 'n oom te kan wees. Sy het nie meer 'n vader en 'n moeder gehad nie, sy was 'n weeskind. Die jong meisie het 'n mooi figuur gehad en was beeldskoon. Ons God het smaak. Na die dood van haar vader en moeder het Mordegai haar as sy dogter aangeneem. So hy tree op as ouer vir haar, neem haar aan, en daar word deur die koning, hy besef ja, hy was so 'n bietjie emosioneel. Hy stuur sy mense uit en hulle sê, hoorie, kom ons moet 'n ander ene kry, want as Vasti dit kan doen, dan gaan die ander vrouens ook opstandig raak, en so hulle moet nou net wys goed is nou weer in orde. Lees gerus daardeur, is baie interessant. So hulle kry 'n klomp jong meisies en uit hulle uit word daar net een gekies. Maar hoe kan een gekies word as daar reeds 'n koningin is? Sien jy God aan die beweeg? En Ester word gekies tussen hulle almal deur vers 17. Die koning het Ester liefgehad, meer as al die ander vroue, en daar was baie.